Goeienaand. Die gebruik om die laaste week voor Jesus se kruisdood sy lyding te gedenk, gaan tot ten minste die 3de eeu terug. Pelgrims wat aan Jerusalem vir die viering van Paasfees besoek het, het die dag voor Goeie Vrydag byeenkomste gehou op plekke wat verband gehou het met die laaste week van Jesus se lewe. In die eerste 3 dae is die viering meer meditatief en fokus op die woord en nadenke deur musiek. Laat die liedere jou lei om na te dink oor wat jy gesien en gehoor het. Die klip wat die bouwers afgekeer het, het nou die hoeksteen geword. Dit is die werk van die Here en wonderlik vir ons om te aanskou. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty.
After Jesus said this, he went off and hid himself from them. Even though he had performed all these miracles in their presence, they did not believe in him, so that what the prophet Isaiah had said might come true. Lord, who believed the message we told? To whom did the Lord reveal his power? And so they were not able to believe, because Isaiah also said, God has blinded their eyes and closed their minds, so that their eyes would not see and their minds would not understand, and they would not turn to me, says God, for me to heal them. Isaiah said this because he saw Jesus' glory and spoke about him. Even then, many of the Jewish authorities believed in Jesus, but because of the Pharisees, they did not talk about it openly, so as not to be expelled from the synagogue. They loved human approval rather than the approval of God. Jesus said in a loud voice, "Whoever believes in me believes not only in me, but also in him who sent me. Whoever sees me sees also him who sent me. I have come into the world as light, so that everyone who believes in me should not remain in the darkness. If people hear my message and do not obey it, I will not judge them. I came not to judge the world, but to save it. Those who reject me and do not accept my message have one who will judge them. The words I have spoken will be their judge on the last day. This is true, because I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me has commanded me what I must say and speak. And I know that his command brings eternal life. What I say then is what the Father has told me to say." Nie baie mense twyfel of Jesus ooit op aarde geleef het nie. Daar's te veel bewyse om sy bestaan te bevestig. Baie mense glo dat Jesus 'n groot leier was, 'n goeie leermeester en 'n inspirerende persoon. Maar is Jesus regtig jou verlosser en redder? Dit is die kritieke vraag van die lewe. Glo jy in Jesus en volg jy hom? Al het Jesus baie tekens en wonders gedoen het, nie almal glo die blye boodskap van verlossing in Jesus nie. Jesaja het al geprofeteer dat dit so sal wees. Mense se oë is blind en hulle harte is verhard. Ander glo weer, maar hulle is bang vir mense se reaksie as hulle openlik sou bely dat hulle in Jesus glo. Hulle is meer besorg oor wat die mense gaan sê as wat hulle begaan is oor die eer van die Here. Daar sal altyd gelowiges en ongelowiges wees. Jesus het egter na hierdie wêreld gekom om lig te bring vir die wat nog in die duisternis is. Dit was die opdrag van sy Vader en hy het gehoorsaam. Hy moes lig bring vir hulle wat nog in die duisternis is. Hy oordeel nie. Jesus het kom red. As jy Jesus aanvaar, is jy nie meer in die duisternis, maar leef jy in die lig. Elkeen wat in hom glo, glo ook in die Vader en hulle bly nie in die duisternis nie, maar leef in die lig. Daar's baie Christene wat Jesus se woorde hoor, maar dit verander nie hulle lewe nie. Hulle bly nog in die duisternis. Hulle wat nie Jesus se woorde aanvaar en daarvolgens lewe nie, bring die oordeel oor hulle self, sê Jesus. As jy in Jesus glo, leef jy wat hy leer. Kan ek jou vra, sukkel jy nog om standpunt vir Jesus in te neem en hom te dien en te eer? Jesus nooi jou uit om na sy woorde te luister, dit te harte te neem en dan te gaan doen wat hy vra. Dan wys jou lewe dat jy glo. Aan die kruis het Jesus vir jou standpunt ingeneem. Nou moet jy nie bang wees vir wat die mense gaan sê nie,
maar voluit vir Jesus lewe. Neem jou kruis op en volg hom. Amen. 1 Korintiërs 1 vers 10 tot 18. Vriende, julle behoort aan ons Here Jesus Christus. Daarom vra ek mooi vir julle. Julle moet saamwerk met mekaar. Julle moenie groepe wees wat teen mekaar werk nie. Julle moet weer wees soos in die begin. Julle moet mekaar aanvaar, julle moet dieselfde dinge wil doen. Vriende, klose mense het vir my vertel dat julle met mekaar stry. Ja, julle stry, want een sê ek behoort aan Paulus en die ander een sê ek behoort aan Apollos en 'n ander een sê ek behoort aan Cephas en 'n ander een sê ek behoort aan Christus. Nee, ons kan nie Christus in groepe deel nie. God het nie vir my Paulus laat kruisig om julle sondes te vergewe nie. En toe julle gedoop is, was dit nie sodat julle aan Paulus sal behoort nie. Ek sê vir God dankie dat ek niemand van julle gedoop het nie. Ek het net vir Crispus en Gaius gedoop. Nou kan niemand sê dat julle gedoop is sodat julle aan my sal behoort nie. Ja, ek het ook die huisgesin van Stefanus gedoop. Ek is nie seker of ek nog iemand anders gedoop het nie. Christus het my nie gestuur om te doop nie, hy het my gestuur om die goeie boodskap oor hom te bring. Ek het die boodskap gebring, maar ek het dit nie gedoen met die slim woorde van mense nie. Want as ek dit gedoen het, dan help dit nie dat Christus aan die kruis gesterf het nie. Ja, vir mense wat verlore gaan, is die boodskap oor die kruis iets wat dom lyk. Maar God het vir ons gered. En die kruis wys vir ons hoe sterk God is wanneer hy ons red. Die liefde kleur die blauw-blauw helder hemel, uw goedheid reis, die dag breek oor die see. Uw almacht blink, een maanlig oor die berge, die skoonheid van uw skeppings leer my meer. Uw glorie sprei in vlerke van de arend, genade zweef in wolken hoog en vry. Die skepping sing vir my gewone sterveling. Die skepper God se liefdeslied weer klink in my. Die kruis, ek volg die spoor na Golgotha. Ek sien die kroon, die torens wat u dra. Ek kniel hier neer, om nederig en dankbaar. Vergifnis vir my sonde skuld te vra. Ek ken die kruis, ek ken man van smarte, ek voel die pijn, uw liefdesbloed bevry, en van die kruis, oud koppie stijg die note, die lam van Godse liefdeslied weer klink in my. Wat is die mens, dat u oor ons so glimlach? En wie is ek, dat u vir my so kom? Hoe groot die liefde, grensloose genade, die lam van Godse liefdeslied, weer klink in my. Hoe groot die liefde, grensloose genade, die lam van Godse liefdeslied
weer klink in my. Van krib tot kruis weer klink u liefdeslied vir my. Kom ons bid nou saam. Here, ek weet U sal my beskerm. U moenie dat ek verloor nie. U sal reg doen aan my. U sal my red en my vrymaak. U moet doen wat ek vra. U moet my red. U moet vir my wees soos 'n woonplek tussen die rotse waarna toe ek altyd kan kom wanneer U besluit U wil my red. Want net U is my rots, my veilige plek in die berge. Amen. Jesus is hier. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Mag jy Jesus elke dag van hierdie week ontmoet.
Mag God wat ons Here Jesus uit die dood teruggebring het, jou toerus met alles wat goed is, sodat jy sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus in ons tot stand bring wat vir hom aanneemlik is. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.